net in die troonkamer van die Here in te beweeg, nê? Ek love it. Ek is gewoonlik altyd al backstage, as ek in die oggende hier praat, of in die aande, dan is ek altyd backstage, en ek hou altyd daarvan om net bietjie voor te brei en een luisterrek daar achter, sing partykeer bietjie, partykeer rol ek weer tussen my kantoor en vergoed. Maar het is lekker om die Here te worship vir oggend. Ons wou graag nou vir 'n oomblikie wou ons graag nou die vensterkie oopgemaak het en bietjie gekyk het wat daar by Swart Ruggens aan die gang is. Ons wou graag soontoe oorgeskakel het en 'n direkte ding gedoen het. Maar ons gaan dalk miskien kyk om dit bietjie later te doen. So as hulle gereed is, die tegnologie is ons maar altyd 'n issue. So ons gaan kyk om dit dalk miskien so bietjie later in die diens te doen. Oor te skakel en te kyk, dominee Dawide Koker ons 'n paar goedjies sê van daai kant af en so voorts. Maar ja, so kom ons gaan dan voort vandag as julle reg vir dit. Woohoo. Dankie. Yes, somebody came to church today. So ek het nie verniet gefokus so op hierdie song nie, want dit is my so amazing en ek en Melinda het eintlik glad nie eers gepraat oor die worship musiek wat hulle gaan doen of enige iets. Ek het net so vanaand gister vir haar gesê, dis al wat die Here my inlei. En natuurlik tradisioneel is hierdie dag waar mense nou sal fokus op 'n Palm Sondag boodskap waar Jesus ingegaan het in Jerusalem in en waar die palmtakke uitgegooi is en hom verwelkom het en gesê het Hosanna, seun van Dawid. Maar toe ek voorberei en my hart begin regmaak vir dit en gister voorberei is dit asof die Here vir my iets anders gee om vandag oor te praat. As die Here vir my sê, dis great, maar ons gaan nie vandag die traditionele route nie. Vandag wil ek graag iets anders op jou hart kom sit en ek wil graag daaroor gesels. So, ons wil vandag so bietjie deviate van dit af, maar nie te min, ons het nie 'n Palm Sondag boodskap nodig om dit te vier en te commemorate nie, nee. So ek wil vandag bietjie gesels oor iets eintlik meer as Palm Sondag. Dit wat Palm Sondag eintlik vir ons prakties kom bewerkstellig het. En dit is om lief te hê soos Jesus. Ek wil vandag daaroor praat. Om lief te hê soos Jesus lief gehad het in ons wêreld. So die vraag wat ek jou vandag wil vra, as jy hierso sit en jy hou van vrae, wil ek graag jy moet respond, as jy daarvan hou om goed te antwoord. So die eerste vraag wat ek jou wil vra vandag is, sou jy sê of wie van julle sou sê, die wêreld kort bietjie meer liefde as wat die wêreld op hierdie stadium het? Enig iemand, wil jy net jou hand opsteek, wêreld kort bietjie meer liefde? Van julle sal sê die wêreld kort 'n liefdes make-over. OK, steek julle hande op. OK, hier so 'n paar van ons. Ek dink dit is seker 90% van julle. So ons sit vandag hierso en ons vra vir mekaar die vraag, het die lewe nie dalk bietjie meer liefde nodig nie? En ek kyk na julle hande en ek so bly ek het hiernatoe gekom, want ek voel 100% dieselfde as julle. Maar miskien het jy gehuiwer om te antwoord, want jy is nie seker wat se type liefde praat ek van nie. Nou wat ek wil net van die begin af sê, ek praat nie van die Hallmark Channel liefde nie. My skoonma is so lief vir die True Movies Channel en dit is my verskriklik moeilik om haar te oortuig nie, al die True Movies is True Movies nie. Dit gaan dus meer True Life dramas. Sy sê, ja, as dit in True Movies gesien, dan sê ek van, ma, dit is net True Movies in die sin, dat is True Life dramas. Dit is nie noodwendig alles is die waarheid nie. Nee, dit is die waarheid. So ek praat nie van die Hallmark, onthou julle die Hallmark Channel? Dis nie die Hallmark Channel liefde waar alles airy, fairy en fuzzy en lekker en nice en daai tipe liefde waarvan ek vandag praat. Dis nie die Barney en Friends liefde. I love you, you love me, we're a happy family. Dis nie waarvan ek praat vandag nie. Daai emosionele liefde, daai warm fuzzy liefde. Daai gevoelsliefde. Vandag hou ek van jou en Andrea Bocelli en Celine Dion het 'n song wat hulle sing, I love you, then I hate you, then I love you. Dis nie daai type liefde waarvan ek vandag hierso praat. Die liefde waarvan ek praat, as jy onseker is waarvan ek praat vandag, is die liefde van Jesus Christus, die liefde van God. Die agape liefde, die goddelike liefde. 'N liefde wat opoffer, 'n liefde wat oorgee. 'N liefde wat opdaag, 'n liefde wat die ekstra myl stap, 'n liefde wat vergewe, 'n liefde wat oorsien, 'n liefde wat soek en red, 'n liefde wat alles gee, 'n liefde wat alles in die stryd werk, 'n liefde wat 'n oop hand het, 'n liefde wat aan hierdie kruis, as julle mooi na hom kyk, sal julle sien, Jesus het nie so gehang nie, hy het so gehang aan die kruis, 'n liefde met wat oop arms het. Dis die tipe liefde waarvan ek praat. So ek gaan die vraag weer vra, wie van julle sê dat die wêreld het dalk meer so 'n tipe liefde nodig? Wil jy dalk vir my miskien jou hand opsteek? Halleluja, ok, nou is ons allemaal op jezelfde blaai. Dit is belangrijk om op jezelfde blaai te wees mekaar. Anders denk jy, ek advocate ook vir meer Valentijnsdag en so aan, nee. Het is interessant dat hulle liefde vat in een dag maak, en that's the day of love, en dan is het weer voorbij, nee. So, ek stem saam met julle vandag.
Ons het een dringende tekort aan hierdie liefde in ons wereld. Ons het een absolute make-over nodig. As jy die TV aansit, as jy op jou phone of op jou tablet of whatever, as jy scroll deur News24, as jy die koerant, as jy nog hier rapport koop vanmiddag dit oopmaak, sal jy sien, ons leven in een terrible wereld. Allemaal skree op mekaar, allemaal skeer mekaar uit, mense vernietig mekaar. Het is een terrible wereld waarin ons leven. Voel vir my dat vandag is al meer polarisatie en oneenigheid en allerhande issues en gebrokenheid in ons samenleving as wat aan een baie, baie lang tyd was. Het is alsof het net erger en erger word. Dan praat ek nie eers van ons werksplekke nie. Ek praat nie eers van ons huise nie. Ek praat nie eers van ons gesinne nie. Ek praat nie eers van ons huwelike nie. Ek praat nie eers van ons verhouding met ons kinders en met ons ouders nie. Ek praat nie eers van hier locally in ons eie dorp of hier locally in ons eie lewens nie. Dan praat ek nie eers van die devastation wat daar in die gang is nie. So die volgende vraag wat ek wil vra, en dis meer een retoriese vraag, is, so hoe moet ons as volgelinge van Jesus respond op hierdie wereld waarin ons lewe? Hoe moet ons as volgelinge van Jesus reageer op hierdie wereld? Wat moet ons doen in hierdie liefdelose wereld, hierdie terrible cycle wat aan die gang is? Hoe moet ons reageer? Hoe moet ons maak, ons wat hier sit vandag, as het so gaan in ons werksplekke? Hoe moet ons so maak as het so gaan in ons families, in ons gezin, as het ook so gaan in die kerke? Hoe moet ons maak as het so gaan in ons verhoudings? Daar is nie liefde nie, daar is devastation en polarisatie en mense dat uit mekaar uitdryf en oneenigheid en issues en probleme. Hoe moet ons maak? Wat is die Here se idee as het so gaan in ons interacties met mense? Ek met jou vers deel en as jou Bybel so het, kan jy vir my oopmaak daar, hy gaan nie op die skerm wees hierdie ene, Johannes 13, nie vir spesifieke rede nie, ek het net totally vergeet om op die slides te sit, toe ek dier my goed gaan as ek soos, hoe het ek dit gemis, ok? Anyway, so, daar is nie een dieper betekenis in dit, dat ons moet bepeins, maar maak al jylle Bybels uit of jou phone, het sê dat ek jou version het, as jy hom nie het nie, kan jy altyd op die app world gaan of wat ook al, en jy kan hom download, Bybel in Afrikaans, al die vertalings. So, Johannes 13 vers 34 tot 35, en die vraag is, wat moet ons maak, wat is ons verantwoordelikheid? Jesus sê dan Johannes 13, 34, 35, hy sê, jylle moet mekaar lief hê. Jylle, ons, moet mekaar lief hê. Ons moet mekaar lief hê. Ons moet mekaar lief hê, is wat hy sê. Hy sê, dit verwag ek van jylle. Nie dit stel ek voor, of dis 'n great idee, of as jy kan nie. Dit verwag ek van jylle. Kyk hoe lief het ek jylle. Laat het vir jylle die voorbeeld wees, van hoe lief jylle mekaar moet hê. Hierdie liefde van jylle moet as het ware hard en duidelik praat, aanhalingstekens. Mens moet daarna kyk en sê, kyk net, daar is een volgeling van Jesus. Hoe moet ons reageer op hierdie wereld, wat het so gaan in jou huwelik talk, in jou huis, by jou werksplek, hoe moet ons reageer? Johannes het vir ons die woorde van Jesus gekristallise, en wat Jesus vir ons sê, is dat sy plan vir die liefdelose wereld waarin ons lewe is ek en jy. En het is ek en jy sal lief hê, soos Jesus lief gehad het. Nie lief hê, soos Hollywood lief het nie, nie lief hê, soos jou ouders lief gehad het nie, nie lief hê, soos aan jou betoonis toe jy groot geword het, of in die huisgenoot gelees het van nie, lief hê, soos Jesus lief gehad het. Sy plan is dat ek en jy sal lief hê soos hy, want dit is wat die wereld gaan change. In Johannes 3 vers 18 sê die Here vir ons, hy sê, my liewe kinders, met wie praat hy? My liewe kinders, wat se kinders? Ons, hy praat met sy kinders, hy praat nie met die mense wat nie die Here ken nie, soos jy vandag hier sit en jy is nie 'n kind van God nie, kan jy vir die oomblik half uitzoun, want dit is nie van toepassing op jou hierdie nie, dit geld nie vir jou nie, jy het nie nodig om dit te doen nie, maar as jy kind is van God hierdie, is vir jou vandag. Hy sê, my liewe kinders, as jy jouself as 'n kind van God classify, this is for you. Ons liefde moenie net uit 'n gepraat bestaan nie. O, ons kan praat oor liefde, ons kan banners print oor liefde, ons kan meetings hou oor liefde, ons kan ringsittings hou oor liefde, ons kan shows kyk oor liefde, ons kan liedjies download oor liefde, ons kan chat oor liefde, ons kan koffie drink rondom liefde, maar dis wat hy so sê. Hy sê, julle liefde moenie net uit 'n gepraat bestaan nie. Dit moet in dade uitgeleef word. Dade uitgeleef word. Liefde moet 'n leefstyl word. Dit is wat iemand doen vir wie God se waarheid belangrik is. As jy jouself vandag sien as iemand vir wie God se waarheid vir jou belangrik is in jou lewe, dan sê hy, dit is wat 'n persoon doen. Hy sê nie, dit is wat 'n persoon glo nie, dit is wat 'n persoon doen.
As ons regtig God se waarheid glo en dit vir ons saak maak, dan is ons mense wat nie net praat oor liefde nie, maar ons is mense wat liefde doen. Agape liefde, daai goddelike liefde wat ons nou van gepraat het, iemand in wie se lewe daardie liefde van Jesus Christus is. Hy skryf vir my en vir jou. Hierdie woorde is spesiaal vandag vir my en vir jou bedoel. Ek en jy is geroep om met die liefdelose wêreld te engage. Ek wonder waar is die plek waar jy die meeste liefdeloosheid ervaar. Ek wonder waar is die plek waar jy die meeste situasie ervaar waar God se liefde glad nie bestaan nie. Die natuurlijke tendensie vir jou en vir my is om van dit af te probeer wegkom. O, ek wil nie daar wees nie. Dis nie lekker om daai verhouding te wees nie. Dis nie lekker om in die huwelik te wees nie. Dis nie lekker om deel te wees van hierdie groep nie. Dis nie lekker om my bloot te staan dit nie. Dis sonder liefde. Ek hou nie daarvan nie. Ons probeer vlug van dit af. Maar wat Jesus sê is, daar waar nie liefde is nie, daar waar sy wêreld, daar waar die wêreld nie getransform word met sy liefde nie, daar juis moet ons engage met sy liefde. Ons is die mense, het ons nou net gelees, sy kinders, is die mense wat moet engage in haar die plekke. En hierdie liefde waarvan ons praat, en om te engage met hierdie liefde, beteken meer as om net een WhatsApp te stuur. Dit beteken meer as om net jou profile pic te verander en Mosambiekse vlaggie op te sit. Oh, ek het Mosambiekse vlaggie op, ek is een met hulle allemaal. Okay? Dit is die liefde van die Here. Meer as een WhatsApp boodskap, is meer as om net een dingetje te post op jou status, nee, is meer as net een gepraat, is meer as een roerende status update wat mens post, is meer as een koffieshop, keier of gesprek oor die bose wereld daar buiten. Die liefde waarvan Jesus praat is het doenliefde. Hierdie gemeente se naam is Agape gemeente. Agape gemeente. Eindelijk is ons naam liefde gemeente. Liefde gemeente. En ek wonder ook om die Here hierdie woord op my hart geleef vandag. Want ek dink dis tyd dat hierdie gemeente soos ons weer opnuut en 'n fresh herinner daaraan word, en dat ons dit nie weet nie, maar net herinner word aan dat Jesus Christus het ons geroep om lief te hê soos hy. En is so eenvoudig om lief te hê soos hy. Dis net so moeilik ook, maar dis eenvoudig om dit te verstaan. Tot selfs 'n kind kan dit verstaan. En ek wil vra dat julle die volgende videoklip net vir ons sal speel van agteraf, en dan gaan jy die kind se mond uit hoor hoe eenvoudig dit is om lief te hê soos Jesus lief gehad het. So kom ons kyk dit, en kinders jok, oor die algemeen nie as jy 'n vraag vra nie. Hang of ek kwaai is. Love is like over a gillion stuff. Helping someone even if you don't want to. When your parents or your teachers don't tell you to. Giving away stuff that you really, really like. If they want the toys, I'll share. Sale? Toys? It's smiling and saying good things about them. I should say, you have very nice clothes on. I helped my mommy. I played with another person on the playground when she didn't have anybody to play with. When people are loving to me, I feel like I should do it to someone else. Because Jesus did the same for us. Just like your daughters as you have them do to you. That you should treat the other one just like I've been treated before. Not like bad, but the times I've been good treated. Nobody really wants to play with somebody who's being mean. Being kind is helping those in need. Give them some food. Get fish and bread and green beans and peas and apples. I'll ask my mom and or dad, can we go get food for this hungry person that I found? Love is hugging your mom and helping her wash the dishes. I just get the water thing and just spray them. People show me love by holding my hand, and they also give me a kiss from the head when I'm asleep very lightly. There's people that don't get love in other places of the world. You help them. Just help people. If we show people love, they can spread it all around the world. Okay, come here, mommy. I'll show her something. I'll show you something. Come here, mommy. So wat ek vandag wil doen is, ek wil hê ons moet bietjie vir 'n paar oomblikke kyk hoe ek en jy dit kan regkry om lief te hê soos Jesus lief gehad het. Hoe ons huise en ons werksplekke, dalk ons huwelike, ons verhoudings, mense in ons wêreld, mense wat nie deel is van ons wêreld nie, hoe ons hierdie mense kan lief hê soos Jesus lief gehad het. En hoe ons in sekere situasies, in sekere omstandighede waarin ons dalk is, of deel van ons is, of dalk iewers teenwoordig is in ons lewens, hoe ons daarin
die liefde van Jesus kan bewys en hierdie plekke kan transform met sy liefde. En wat ons gaan doen is, ons gaan vir die volgende paar minute gaan ons kyk na 'n encounter wat Jesus gehad het met 'n spesifieke man. En dis baie kort hierdie encounter, maar dis ongelooflik kragtig. Want in hierdie paar verse wys Jesus vir ons die model, hy modelleer vir ons, hy gee vir ons 'n plan, 'n model van hoe ons wêreld en ons mense, ons huise en die mense wat om ons is, kan lief hê soos hy lief gehad het. So vir die res van ons tyd gaan ons in hierdie verhaal indelf en ek gaan 4 maniere met jou deel vandag van hoe jy kan lief hê soos Jesus lief gehad het. So kom ons kyk na die story, dit is in Markus 8 vers 22 tot 26. Lees het saam, hy behoort op die skerm te wees, yes. So, toe Jesus hulle in Bethsaida aankom, bring die mense 'n blinde man na Jesus toe en vra hom baie mooi om die man gesond te maak. Jesus vat toe die man aan die hand en lei hom uit die dorpie uit. Jesus spoeg toe op die man se oë en sit sy hand op die man. Sien jy enig iets? Vra Jesus hom. Die man kyk toe op en sê, ja, ek sien mense, maar net baie vaag weg. Hulle lyk amper soos bome wat rondloop. Weer 'n keer vat Jesus aan die man se oë. Hierdie keer kon hy alles sien. Sy oë was heeltemal gesond. Jesus sê toe vir hom, gaan nou reguit huis toe en moenie eers in die dorp 'n draai gaan maak nie. En dis die story, baie kort, maar baie, baie kragtig. So hier sien die dorpie, Bethsaida, en ons sien in die dorpie was hier die blinde man gewees. Ons weet nie hoe hy blind geword nie, maar die kans is goed dat hy dalk blind gebore is. En hierdie man het in die dorp gebly, dalk in die dorp groot geword, mense het nie somme, veral nie so persoon sou travel van een dorp na die volgende dorp nie, hierdie persoon het daar groot geword, en dis asof die hele dorpie hierdie persoon geken het. Ek dink almal het hierdie ou geken. Mense het dalk al vir hom geld gegee, mense het dalk al vir hom gebid, mense het dalk al vir hom kos gegee, mense het dalk al vir hom probeer dalk werk organise, mense het hom dalk al by dokters gehad. Die mense van Bethsaida het hierdie ou geken. Hulle was bewus van sy probleem, hulle was bewus van sy issue gewees. En ek glo, en dis spekulasie, dis nie te sê, het staan nie by hom nie, maar ek glo letterlik, as ons kyk na hoe mense geopereer het in daai tyd, glo ek hulle het alles probeer om hierdie ou te help. En ek wonder of was hulle nie op een of ander stadium een bietjie raad op gewees nie, het hulle dalk nie moedeloos geraak nie. Jesus, ons probeer alles, ons sit alles in, maar skielik voel het net of dit nie help nie. En ek dink hulle was dalk miskien moedeloos gewees, het dalk uit idees uitgehardloop, het dalk uit resources uitgehardloop om hierdie ou te help. Miskien het hulle bietjie rigtingloos en doelloos en ideeloos gevoel, want hulle het nie geweet hoe om hierdie blinde persoon te help nie. Hulle het nie geweet wat om te doen nie. En toe ek hierdie eerste vers lees, toe besef ek, die wêreld het nog nooit verander nie. Die wêreld is exactly the same. Die wêreld waarin ons vandag lewe, is presies dieselfde as hierdie. Ons lewe in 'n wêreld waar mense nie meer weet wat te kan doen nie, met hierdie liefdeloosheid, hierdie issues, hierdie distractions, ek sê die polarisasie, oneenigheid. Mense weet nie meer wat om te doen nie, mense is vasgevang in hierdie cycles van haat en onvergewensgesindheid en oneenigheid en bitterheid en al hierdie dinge. Mense weet nie wat om te doen nie, mense het nie antwoorde nie, mense het nie hoop nie, mense het nie rigting nie, mense weet nie meer wat om te doen nie, waarheen om te draai nie. Hulle verhoudings val uit mekaar uit. Mense word oorheers deur bitterheid en onvergewensgesindheid. Mense word consumed deur haat en deur woede. Mense lewe in vyandskap en in vrees. Mense skree op mekaar, hulle verwyd mekaar. Die Amerikaners het 'n term wat sê, mense freeze, you freeze someone out, uit jou lewe uit. In ander woorde, jy vries iemand uit jou lewe uit. Jy ignoreer hulle en gaan net verby en jy vries hulle net uit en jy gaan aan met jou lewe. Mense vries mekaar uit, mense destroy mekaar. En in hierdie wêreld waarin ons lewe, en jy ken ook sulke mense, het mense nie meer antwoorde nie. Mense is clueless, mense is in die duister, hulle het geen idee hoe om hulle lewens te fix nie. En dis hoe dit in Bethsaida gegaan het. Ek dink hulle het nie meer geweet wat om met hierdie ou te doen nie, hoe om hom te help nie, hoe om vir hom te wys, hoe om vir hom 'n pad te wys, hoe om vir hom 'n solution in sy lewe te bring nie. Tot eendag, toe Jesus in Bethsaida aangestap kom. Toe Jesus met die persoon wie hy was en sy liefde vir mense, toe hy in Bethsaida ingestap kom, toe verander die hele prentjie, toe verander die hele situasie en Jesus kom transform, nie net in die man se lewe nie, hy transform hierdie hele dorp. Dus sê vir die oomblik wanneer ek en jy besluit, die oomblik wanneer ek en jy die keuse maak om mense te begin lief hê, soos Jesus mense lief gehad het. Die oomblik wanneer ons Jesus se voorbeeld begin volg, en sy model, of sy voorbeeld wat hy vir ons gestel het, in ons verhoudings, in ons werksplekke, in ons huwelike, in ons gesinne, die oomblik wanneer ons na hierdie wêreld toe gaan, wat clueless is,
en begin lief hê soos Jesus, dan begin dinge verander. Dan begin dinge change. Dan begin dinge swaai en transformation vind plaas. Nie wanneer ons daar oor sing en nog een liedjie skryf en nog een gedig daar skryf en daar praat en daar beraadslag nie, maar die oomblik wanneer ons dit begin doen en begin lief hê soos Jesus. So die vraag wat ek vandag vraag is, as ons hierdie weet, en dis niks tot hierdie punt toe was, denk ek, enige nuwe nuus vir enige iemand nie, maar tot op hierdie punt toe, vraag ek myself die vraag, as ons dit dan weet, hoekom doen ons dit nie? Wat is die rede? Hoekom lyk ons dorpe so? Hoekom lyk ons huwelike so? Hoekom lyk ons verhouding so? Hoekom lyk ons wêreld so? Hoekom, as ons hierdie goed alles weet, hoekom doen ons dit nie? Wat is die antwoord? Ek dink as 'n paar antwoorde, maar die nommer 1 antwoord wat, nommer 1 rede wat vir my absoluut uitstaan en wat ek glo dit is, die hoofrede kan jy amper sê, glo ek, is die feit dat ons nie tyd het nie. Ons is te besig. Ons is te besig. Ons het nie tyd nie. Ons het nie tyd nie. Ons is besig met ons drome, ons is besig met ons loopbane, ons is besig met ons familie, ons goedjies, ons dingetjies, ons hobbies, ons wêreld. Ons het nie tyd vir die Bethsaida blindes rondom ons nie. Ons het nie tyd vir die mense rondom ons nie. Dalk die mense wat in jou eie gesin of familie is. Dalk in die, vir die mense by jou werk, vir die mense wat elke dag skouers kier, vriende, I don't know. Maar ek glo die hoofrede, hoe ons weet dit, maar ons doen dit nie, is omdat ons die tyd het nie. Ons is net te besig. Dit is soos hierdie man, hy vreselike groot jappie, groot company, is 'n jong ou gewees, en hy het hierdie beautiful splinter nuwe Jaguar vir hom gekoop, jy weet, is so mooie, daai kar het somme, jy weet, jy sien hom somme, is daai wit leer binne, wat daai stiksel so in het, en die, dis beautiful daai kar, jy weet, so, hy koop vir hom so beautiful Jag, hierdie ou, en op een stadium, ry hom nou so, seker so week lang, en hy ry op en af, van een plek na die volgende, en hy is haastig, en dit was nie hier nie, dit was in Brooklyn gewees, in Amerika, en, op stadium toe, ja, ga in Brooklyn af na sy volgende afspraak, en is oral ons maar kinderkies in die paaie, en oral swaai hier uit, en terwyl hy so cruise daar so met sy Jag, die volgende oomblik toe, word daar 'n baksteen na hom toe gegooi, en die baksteen tref sy splinternuwe Jag op die deur, splinternuwe Jag, en die ou soos, stop hy kar nie, en hierdie is 'n vierige ou gewees, en hy maak die kar op, ding, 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 en hy klim uit, en hy sê, wie het in die baksteen gegooi? En dan staan een klein sienkie daar, en hy sê, is dit jy gewees? En hy stap daar met sy blink skoene naar die auto, en hy sê, jy kar gegooi, my splinter nuwe Jag met die baksteen, is jy gek? Wat is fout met jou? Skree op hierdie ouke, en die volgende ook begin hierdie sienkie huil, en trane uitpars, hy is heeltemal verwilderd, en hy sê, toe het jy niks vir jouself te sê nie, het help nie, staan in chunk nie man, weet jy hoeveel kos hierdie kar? Weet jy hoe haastig is ek? Weet jy wat so goed het ek om te doen? Want ek hier stop by jou en jou krap plek waar jy bly, en weet jy wat, ek het soveel ander belangrike goed. Die sienkie huil. En hy sê toe, so wat het jy vir jouself te sê? En die sienkie staan aan, hy point net so, en toe die man so kyk, toe sien hy, daar lê 'n ander seun met, in, op die paving, wat uit 'n rolstoel uitgeval het. En hy lê so half in die pad, hier tussen die parallel geparkeerde kar, lê die kind daar so in die pad, en die oukie kan nie weer terugkom die rolstoel nie. En hy sê, wat's dit? Wat wys jy vir my? En die seentjie probeer homself compose en hy sê, wel, is dat ek probeer sê, my boetie, my male, ek net een, my ma is die enigste broodwinner in sy werk, my pa is dood en so aan, en ek moes my boetie gestoot het en om help om by die skool te kom, en ons het hier oor die ding gegaan op die randsteen, en ek weet nie wat gebeur nie, maar hy is groter as ek en so, en toe val hier die rolstoel om, en hy het in die pad geval, en ek is bang hy gaan voor 'n kar beland, ek kry hom nie opgetel nie. Ek vra mense, ek soek oral, niemand kan my help nie, almal is te besig, hy sê, toe jy aangery kom, toe besef ek, ek is so bang, ek gaan die kind, my boetie raak ry, en ek gryp toe 'n baksteen, en ek gooi jou kar, want ek het iemand nodig om my te help, om my boetie op te tel. En die ou staan daar, en hy weet nie wat om te sê nie, hy soos, okay, hy soos, nou kom ek help jou, en hy stap na die ou toe, en hy tel hom op, en help die oukie, en hy sê, baie dankie, en ek is so jammer, ek weet, ek sal nooit die skade aan jou kar kan betaal nie, en hy sê, dis reg, ek het versekering, jy weet, en die ou seentjie vat sy rolstoel van sy boete, en naast toe het hy sy boete, en die rykman staan so, en kyk hoe die tweekies daar verder aanstap, en baie astarig, stap hy terug na die Jag toe, en toe hy terug in die kar klim, en hy maak die deur toe, dink hy by homself, ek het so hoog begin vlieg, ek het so besig geraak, ek het so consume geraak met myself en my eie lewe, dat iemand my met 'n baksteen moes gooi om my aandag te trek, om hulle te help.
dat iemand gevoel het is nodig om hem te baksteen te gooien, om my aandacht te krijgen, om net te focussen op iets anders als mijn eigen leven, mijn eigen gejaagdheid. En hij besluit toe, hij gaat nooit die dijk wat in zijn kaarse deur sit recht maak nie. En die reden waarom hij dit besluit het, is hy het gevoel, hy gaan dit daar los, op sy splinternieuwe jack, zodat hij elke keer als hy in die kar klim, kan onthou, moet nooit te bezig raak weer in jou leven, dat iemand jou met een baksteen gooi, om jou aandacht te trek nie. Yes, en ek wonder by myself, as ons vandag hier sit, by wie het jy gejaag onlangs, in jou bezige leven? Wie het jy voorbij gekruis? Wie het jy gedodge en omseil? Wie het jy misgekyk in jou bezige, gejaagde leven? Wat er gaps, wat God ook voor jou gegee het om sy liefde vir mense te bewys? Wat zijn gaps het jy gemis? Wat zijn geleenthede het jy gemis, wat God ook vir jou gegee het om sy liefde vir mense te bring, die wereld te transform, in jou eie gejaagdheid en bezige leven? Ek is vandag hier om vir jou te sê, moet nie wag, moet nie so lang wag, dat God of iemand, geestelik of metaforisch of emotioneel, jou eerst met de baksteen moet gooi, om jou aandacht te kry en te besluit, om met die liefde van Jesus te begin leven nie. Moet nie wag dat iemand jou eerst met de baksteen gooi, om jou aandacht te trek nie. Dalk is het iemand in jou familie, dalk is het iemand by jou werk, iemand wat jy elke dag mee skouers kier, I don't know, die moeilike situasie, in jou gesin. Want die nummer 1 rede, hoekom ons hierdie goed weet, maar nie doen nie, is omdat ek en jy te bezig en te haastig is. Misschien het jy dalk nodig vandag om te sê, ek gaan hierdie breek trap, gaan Rema aanslaan, is een liedjie van Lorika Raug, wat sy sing, slaan Rema aan en kyk. Misschien moet jy dalk vandag Rema aanslaan en sê, ek het nodig om te stop. Ek lewe nie die liefde van Jesus uit nie. My wereld verander nie, want ek is ook net so gejaagd en so bezig met my eie goed aan die gang. Miskien moet jy dalk Rema aanslaan, miskien moet jy dalk nie net Rema aanslaan nie, miskien het jy nodig ook om vandag te reverse, terug te trek, en met die persoon uit te kom, met die situasie uit te kom, met die omstandigheid uit te kom, wat drastisch en dringend die liefde van Jesus kort vir transformation. Ek deel met jou 4 maniere hoe jy dit kan doen. As jy vandag hier sit en sê, Dawie, ek gaan die Rema hard aanslaan. Dawie, ek gaan dalk nie die Rema aanslaan, nie, ek gaan met reverse. Dan sien ons uit hierdie encounter wat Jesus met die ou gehad het, 4 maniere hoe ek en jy dit kan doen. Die eerste manier wat die Here vir ons modelleer en vir ons wys, om soos Jesus lief te hê, is stel jouself beskikbaar vir mense. Stel jouself beskikbaar vir mense. Hulle kon die blinde man na Jesus toe gebring het, want Jesus het homself beskikbaar gestel om mense wat hom nodig het te help. Hy kon die blinde man genees het, omdat Jesus Christus approachable was, omdat hy tyd gemaak het, omdat hy sy skedule daarvoor ingerig het, omdat hy homself available gemaak het. Hy kon sy liefde vir mense bewys het, omdat hy beskikbaar was. Hoor hier wat sê die versie, vers 22. Toe Jesus hulle in Bethsaida aankom. Toe hulle in Bethsaida aankom. Jesus het gearriveer daar. En voordat ek en jy die liefde van Jesus kan bewys, is ons gaan moet aankom in mense se lewens. Ons gaan moet land, ons gaan moet stop. Ons gaan moet beskikbaar raak in een sekere situasie wat Jesus se liefde kort, in een sekere verhouding met een sekere persoon. Ons gaan moet aankom daar, ons gaan moet arriveer in die situasie. Ons gaan moet arriveer in die huwelik. Ons moet gaan arriveer in die bad space waar mense is. Iemand wat struggle met iets, ons gaan moet arriveer, ons gaan moet aankom, ons gaan moet beskikbaar raak, voordat die Heer ons kan gebruik. Wat beteken beskikbaar raak? Dit is baie eenvoudig. Dit beteken jy stel jou hande, jy stel jou hart, jy stel jou leven oop vir mense. Gaan ook beteken dat jy jou skedule gaan moet oopstel meer. Gaan ook beteken dat jy jou ore gaan moet oopstel vir mense en luister dalk beskikbaar te wees. Gaan ook beteken dat jy jou mond available moet stel, jou gawes available moet stel. Gaan ook beteken dat jy moet jou huis oopstel, dalk jou beursie oopstel, I don't know. Maar om werkelijk waar die liefde van Jesus vir mense te bewys wat so drastisch nodig is in die wereld, gaan ons ons brieke aanslaan en ons gaan moet beskikbaar raak vir mekaar. Ek heb by gemeente, familie, ons gaan moet beskikbaar raak vir mekaar. Ons gaan iewers ons lewens moet oopmaak. Ons gaan iewers mense moet innooi in ons harte in.
Maar dit gaan miskien ook vir iemand vandag in die plek een mindshift verandering kos. Jy het ook nog nie so gedink daaroor nie, jy het ook nog nie in jou kop op een plek gedink het, oh my, my huis oopstel vir mense, my hart oopstel vir mense, my lewe oopstel. Dit vat energie, dit vat tyd, dit vat resources, dit vat allerhande goed om hierdie goed te doen. Exactly, dit is een mindshift. Daar moet een mindshift verandering dat ook miskien in iemand se kop vandag plaasvind hierso. En die mindshift gaan beteken dat ons, dat gaan ons daar ook onszelf anders moet begin sien, en ons gaan ook ander mense anders moet begin sien. En wat ek daarmee bedoel is, so mooi opgesom in Filippense 2 vers 5 tot 7. Hier sê Paulus vir die gemeente in Filippi, hy sê, julle moet Jesus Christus een voorbeeld volg. Wie is een voorbeeld? Wie het gemodelleer? Christ Jesus. Wie is een voorbeeld? Jesus een voorbeeld. Nie myne nie, nie die pause nie, nie die nie. Jesus in. En wat was dit wat hy gedoen het? Sê, Jesus staan in status op gelijke voet met God. Hy was echter nie so vol van homself, dat hy tot elke prijs aan die status wou vastklou nie. Toe die tyd ryp was, het hy sy status en eer wat hy gehad het, een kant toe geskuif. Hy het een mens tussen mense geword. Asof dit nie genoeg was nie, het hy sommer een gewone mens geword, wat op die oog af nie uitsonderlik gelijk het nie. Wat het Jesus gedoen? Jesus het homself gehambel. En wat het Jesus in die humbleness gedoen? Wat Jesus gedoen is, het uit sy posiesie en sy status, sê die woord hier so in die boodskapvertaling, en sy eer, sy glorie, sy hemelse woning, sy absolute eienskappe, hy het dit neergelê. Hy het dit neergelê. Sy status, sy posiesie, sy eienskappe, hy het dit neergelê. En toe hy dit neergelê het, was hy beskikbaar gewees om deur God gebruik te word. Toe dit neergeleid was hy available gewees, dat die Here iets in sy leven kan kom doen, dat die Here hom kan gebruik op aarde. Hy kon nie as in sy absolute heerlijkheid aarde toe kom nie, dit was nie, dat hy gaan die volgende keer gaan het gebeur, en dit gaan die wereld consume, kan mys amper sê. Hy kon dit nie die eerste keer doen nie, hy moes dit neerlee, voordat hy een mens tussen mense kon word. Ok? Het is een ding om te langs Jesus te bly, maar het is een ander ding as jy weet, jy bly langs die Seun van God en as 1 miljoen engele wat om jy huis wacht staan, dat jy gaan nie lekker relate met die prentjie nie. So Jesus het nodig gehad om baie van sy eienskappe neer te lê. Alhoewel hy ten volle God en volle mens was, het hy dit neergelê. En die oomblik toe hy daai goed neerlê, toe hy daai, ek wil amper sê mindshift in plek kry, dat hy is hier om te kom serve, om self te humble. Toe raak hy beskikbaar vir God, en toe hy beskikbaar raak, en homself beskikbaar stel, en hier gebore word, toe raak hy bruikbaar vir God, en toe kon die Here hom gebruik het, om sy mission te vervul. Die oomblik wanneer ons beskikbaar raak, dan raak ons bruikbaar vir God. So wat sê ek vir jou, as ek sê, jy moet een mindshift, miskien dalk maak vandag, op grond van beskikbaarheid, wat ek vir jou sê vandag, is miskien het jy dalk nodig, om ook soos Jesus, humility in jou leven aan te leer. Miskien het jy ook nodig om van jou posiesie en jou status en jou vooropgestelde idees en jou grense en jou mure en alles wat maak dat jy net op 'n sekere manier, sekere tyd, sekere plek mense bedien soos jy wil. Miskien het jy ook nodig om uit dit uit te kom, om dit neer te lê en te sê, Here, ek het nodig om hierdie goed neer te lê. Ek moet u voorbeeld volg soos u dit gedoen het. En die oomblik wanneer jy dit neer lê en besef, jy moet maar gewone mens tussen mense word, jou oopstel, bruikbaar stel vir mense, dan kan die Here jou begin gebruik. En dan sal jy ervaar hoe dit makkeliker word om die liefde van Jesus Christus te wys. Beskikbaarheid bring vir God bruikbaarheid. En om beskikbaar te word, gaan jy dalk iets moet neerlê. Dalk is dit 'n vrees wat jy het. Dalk is dit miskien, jy voel, jy praat nie met sekere mense, of jy connect nie met sekere mense, of dis in jou cup of tea nie, of dis in jou gave nie, of dis in jou, I don't know. Maar whatever dit is wat jy aan vastklou, wat jou keer om Jesus se liefde te bewys, en wat jou keer om beskikbaar te wees vir mense, die Here se voorbeeld leer ons vandag dat ons dit moet laat gaan. Want dis wat hy gedoen het. Sodat God ons kan begin gebruik om sy liefde aan die wêreld te bewys. Dis wat moeder Teresa gedoen het. Moeder Teresa was hier die non gewees en sy het haar eie idees gehad en sy was persoon gewees wat eintlik 'n great blink toekoms vir haar gehad het. En iewers toe sê sy, maar die Here het vir my hart gegee vir die arme mense in die wêreld. Maar sy het besef sy gaan moet beskikbaar wees, sy gaan moet opdaag. En sy het alles gelos, sy het die monasterie als gelos, en sy het India toe getravel in Kolkata, en sy het daar tussen die arme mense gaan bly. Het vir gesê, kom bly in die convent, sy sê, nee, ek wil nie, geef my huisie naast aan die arme mense, ek wil hier bly, ek wil beskikbaar wees, want as ek beskikbaar is vir hulle, dan kan ek bruikbaar wees in God se hande, om sy liefde vir die mense te bewys. En ons weet wat die rest van ons story is, het een Nobelprys vir vrede gewen, en sovoorts.
So voordat ek na die tweede punt toe gaan, wil ek jou vraag, so wat moet jy let go om vir God beskikbaar te wees en om bereikbaar te word? Wat moet jy laat gaan? Wat hou jou terug? Ek bid so dat Heilige Gees op hierdie oomblik kom in jou leven inspreek, wat jy moet terughou. Of wat jy terughou moet let go. Wat moet jy laat gaan? Die tweede ding wat ek en jy moet doen, as jy werkelijk waar die liefde van Jesus wil uitleef, is ons moet nie net beskikbaar raak nie, ons moet betrokken raak in mensense levens. En dis die ding wat ek so baie hoor, want ons westerse individualisme wat ons het, jy weet, my meer, my huis, my leven, ek meng nie met enig iemand anders nie, is baie keer sê mense vir my, ja, maar, jy sê, ek wil nie betrokken raak by dit nie. Ja, ek wil nie betrokken, I don't want to get involved. Okay, dis great, maar ek wil nie betrokken raak by dit nie. Is mense wat beroof word nie, is mense wat aangeval word, en dan is die mense wat daar aangaan, stap net, wat daar om hulle is, stap net voorbij, hulle gaan net aan. Hulle het niemand doen iets nie. Niemand wil betrokken raak nie. En dis my ene ding wat so ontzettend mooi is, van Gareth Roberts. Het is my so amazing, toen ons die straatname ook hier so onthul het, en ek was by dit, was my voorrecht om daar te wees. Dis iemand wat gesê het, ek moet betrokken raak. Ja, dit het om sy leven gekos, maar hy het betrokken geraak. En gesê, ek gaan betrokken raak in die situasie, waar die ander mense allemaal gestaan gesê het, nie, ek wil net nie betrokken raak nie, ek wil net nie deel wees van dit, net hy gesê, ek gaan betrokken raak, ek gaan die mense help. Dit het om sy leven gekos, maar dit ook van om een hero gemaakt, en dit het soveel mense, en elke keer as jy in die straten op en af rijd, daar so by BP en McDonald's, daar straat by Ford, en jy sien Gareth Roberts, dan word ons herinner daaraan, dat iemand het besluit om betrokken te raak. En ons sal altyd dit onthou, en sy leven te gee vir ander mense. Jesus het betrokken geraak in die wêreld. Ek en jy kan nie sy liefde uitleef as ons nie betrokken raak in die wêreld. En dit is baie makkeliker om vir mense te sê, weet jy, ek bid vir jou, hoor. Weet jy, ons dink aan julle in gebed. Ons het by die bid hier vir julle gebid, en dit is recht, dit is wonderlik. Iemand een mooi prentjie te stuur waar die kaikies en die mankies sit en met wol speel. Dit is beautiful as jy dit vir mense stuur. Dit is nie so beautiful as jy op groepe stuur. Allemaal raak gefrustreerd met dit. Dit is makkeliker om een check te skryf, dit is makkeliker om iemand net een golden handshake. Verstaan, dit is makkeliker om hierdie goed te doen en dan te back off, as om betrokken te raak in mense se lewens. Die moeilike ding is om betrokken te raak. Want betrokken raak beteken effort. Betrokken raak beteken commitment. Betrokken raak beteken opoffering. Dit beteken soms awkward. As jy betrokken raak in iemand se lewe, is dit awkward. Ek het al hoeveel keer kom ek in plekke, dan is dit awkward vir my. Want ek is nou betrokken in die situasie, en ek is dus, okay, die Here moet my nou lei, dit is awkward. So ek weet nie wie van julle het al in dit gekom nie, dit is uit jou comfort zone uit, en dit is ook die meeste van ons sê, ach, weet jy, laat, kom ons bel gou vir dominee Dawie, ons moet nie betrokken raak by dit nie, ons dink nie, dit is heeltemal reg nie, of kom ek bel gou die leefgroepleier, ons moet nie betrokken raak nie, ons gaan nie die liefde van Jesus vir mense kan bewys, soos hy ons beveel het as sy kinders om te doen, as ons nie wil betrokken raak nie, ons moet beskikbaar wees, maar dan moet ons betrokken raak in mense se lewens, dis wat Jesus gedoen het, en dit het al die verskil gemaak, kyk wat sê in die gedeelte, hy sê, Jesus vat toe die man aan die hand, en lei hom uit die dorpie uit, Jesus spreek nie net 'n woord nie, Jesus gaan na die man toe, hy vat hom aan die hand, en hy vat hom net aan die hand en sê, bless you my son, of wat ook al nie, hy vat hom aan die hand, en Jesus lei hom, kom saam my, Jesus lei hom uit die dorpie uit, want Jesus was nie lus vir sensationalism in die dorp gewees nie, so hy lei hom uit die dorpie uit, hy raak betrokke in die situasie, hy vat die man sy hand, hy lei hierdie man, om lief te hê soos Jesus beteken, ek gaan moet begin beskikbaar raak, en ek gaan dalk een mindset shift moet maak in my leven, maar dit ook gaan moet beteken, ek moet begin betrokken raak in mense se lewens, en om betrokken te raak in mense se lewens, beteken dat ek en jy iemand in die aan die hand sal vat, en hulle sal lei. Wat beteken dit? Dat ek en jy een pad saam met iemand sal begin stap. Dat ons een pad saam met iemand sal begin stap. Dat ons betrokken sal raak, miskien op een dagelikse, wekelikse, maandelikse, jaarlikse basis, in iemand se lewe. Mense is blind, mense weet nie waar om te gaan nie, mense weet nie waar ons antwoorde nie, mense weet nie wat om te doen nie, hulle het geen hoop nie, hulle het geen richting nie. Jesus se liefde vat mense aan die hand. Jesus se liefde lei mense en stap een pad saam mense. Jesus se liefde raak betrokken in mense se lewens. Om een pad te stap saam iemand gaan ook beteken dat jy moet tyd maak. Dit gaan ook beteken dat jy een pad van vergifnis moet stap. Dalk gaan jy een pad moet stap wat jy vir iemand teach. Dalk is dit een pad van genesing. Dalk is dit een pad van omgeen, liefde, nurturing, I don't know. Maar as ons regtig die liefde van Jesus wil bewys, moet ons betrokken raak, mense aan die hand vat, hulle levens aan die hand vat, in situasies ons hande insteek, en ons moet een pad saam met hulle begin stap.
Ons moet onsself gee. Een keer kom een offerbordjie voorbij in een kerk, en het is ons altijd so, partij plekke een bordjie, partij plekke een sakkie, en in die kerk was het so silver bordjie, en die bordjie gaan so deur, en allemaal gooi iets in. Het kom by die sienkie, en hy kyk so, en hy voel in sy sakke, en hy sê, o, yes, ek het nie geld nou nie. En hy dink maar, wat kan hy doen? En die volgende oomblik, daar staan die persoon, seker die haken gewees, hier langs die kant, en wacht nou geduldig vir die bordjie om te kom hier deur die rij, en hierso sien hy die bordjie kom nie, en hy staan aan, en hy kyk so in die rij, en hy sien die seun sit die bordjie op die grond neer, en hy dog, nou wat gaan nou hierso aan? En die volgende oomblik staan die seun keer die bankheid op, en hy gaan staan in die bordjie. Hy sê vir hom, wat doen jy? Jy moet geld ingooi. Wat doen jy? Hy sê, ek het nie geld nie. Hy sê, nou stuur die ding aan. Kom klim jy op, waar is jou male? Hy sê, ek het nie geld nie, ek sit myself in die bordjie, gee myself, wat kan ek doen? Soms is dit al, soms het jy nie geld nie, soms het jy nie planne nie, maar weet jy wat, soms kan jy net jouself gee, the ministry of presence. Soms wil mense net een hand op die skouer hee, soms wil mense net weer as iemand out there wat vir hulle omgee en een pad saam met hulle stap, dalk net koffie drink. Ek het al saam mense gesit en gepraat, praat vir uur, en dan het hy dan sê, oor die dankie vir al jou raad en advies, dit is so amazing gewees. En stap hulle, en sê, ek het niks gesê eers nie, jy het die hele tijd gepraat. Jy het nodig om net te weet, iemand wil betrokken wees in my pijn en my issues. Soms moet jy dalk net jouself in die ding plaas, in iemand se lewe, betrokken raak. Die derde manier hoe ek en jy Jesus' liefde kan uitleef is, ek en jy moet bereid wees om ons hande vuil te maak. Ek is nie lief vir vuil hande nie, ek is eerlijk met julle. Ek is nie lief daarvoor nie, ek het hand sanitizer op my tafel, in my huis het ek dit, ek koop daar by Dischem wat julle gebruik in ICU. Verstaan, ek hou daarvan dat my hande altyd skoon is. Ek hou nie van vuil hande nie, maar as het geestelike situasie is, dan is my hande verskrikkelijk vuil, okay? Ons het nodig om ons hande vuil te maak. Jesus wys het vir ons. Kyk in die gedeelte, hy sê, Jesus spoegde op die man se oë en sit sy hand op die man. En ek het altyd as ek hierdie lees, as ek sê, dis half kruis, dis bykie half disgusting vir my, verstaan, so Jesus spoeg in die ou se oë op sy gezicht, nee, ek weet hoe lyk dit. En dan vat Jesus sy hande en hy wryf het hier oor die ou se oë, nee, dis 'n messy story, dis 'n gemors, nee, op die ou se oë, en dit is sweet en stof waar hulle geloop het, en is, mense is vuil gewees daai tyd, so, dis 'n gemors, nee. Jesus se hande en hierdie ou se gesig en alles is vuil gewees. Dit is glad nie klinies en steriel gewees nie. Maar dis die punt. As ons wil lief wees soos Jesus lief gehad het, dan moet jy vergeet van klinies en steriel. Ek moes baie vannacht oor dit gekom het, nee. Die eerste jaar in Rustenburg, toe bel hulle my vir 'n verskrikkelike groot familie issue wat daar was, 11 jaar terug met mense. En ek reis soon toe en ek is soos, hoe gaan ek dit nou doen? Ek het nou laatste daar nog klaar geswat en dink aan die 6 stappe van berading en die brief en verstaan al die goeders en toe ek nou uitklim by die huis, toe sê ek soos, wat is die 5de stap? Ek kan dit nie onthou nie en toe ek by die huis en stap is al die stappe uit my kop uit weg. Toe besef ek al wat ek hier kan doen is ek kan net beskikbaar wees, betrokken wees en net in die stoor gemors inklim en die Here moet my maar lei om te dink wat ons kan doen hè. Want dis die punt, as jy wil lief wees soos Jesus lief gehad het, moet jy bereid wees om jou hande in 'n geestelike sin vuil te raak. Jy moet betrokken raak in die mes van mense se lewens. Ons gaan ons hande moet vuil maak. Soms gaan daar sweet wees en spoeg wees en gemors wees en stof. Miskien het jy dalk lang genoeg uitgestel, want jy wil nie jou hande vuil gemaak het met hierdie issue nie, met hierdie probleem, met hierdie moeilike persoon, met hierdie situasie nie. Maar Jesus roep jou en sê, daar is nie 'n ander plan nie, jy is die plan, en jy moet in hierdie situasie inklim en jou hande met dit vuil maak. Soms moet jy net inklim en dit doen. Daar op Seekamp was daar 'n situasie gewees, 'n kind het maagaandoening gehad, en dit het nie goed geëindig in die badkamer nie, sowieso dat niemand daar kan ingaan nie. En allemaal het die badkamer vir my, en allemaal het om dit gestap, en allemaal het vir gesê, David, daar is een probleem in die badkamer, en badkamer, en ek gaan soek oor al werkers, en ek probeer kyk, waar kan ons hierdie plek skoon kry, en ek voel so sleg om hulle te vraag aan die een kant, en so aan, en ek kry nergens die mense nie, en allemaal is soos, maar wat gaan ons doen, en ek is soos, okay, hier doen dit op my neer, ek gaan dit met skoon maak. Ek sê vir die mense, waar is die tuin slang? Hulle sê vir my wel, daar agter hulle een, en ek sleep die baard in hulle preke ding, raak daar in die sessies, en allemaal prys en worship, en ek stap daar met die tuin slang, en ek rak om, want hy is geknoop, en ek is soos, ek freaking haat dit, hoekom moet ek dit doen? Hallo skoon hande, en ek stap soon toe, en ek kom in die badkamer in, en dit is 'n gemors, en ek is soos, ek sê, draai die ding verskrikkelijk groot op, en ek hou hom so, dat hy met so'n straal spuit, maar ek spuit die badkamer so.
Sê, bring een besem. En dit is een nachtmerrie geweest. En ons skrop en ons maak skoon en gaan te keren in die plek. En toe ek uitstap daar, toe besef ek, weet jy wat, discipleship is messy. Hierdie kind het in so verleentheid gevoel, het so sleg gevoel, allemaal het het gedodge. En die Heer het vir my daar gesê, jy gaan het doen. Lek soos ek meen really. En die Heer soos, jy gaan het doen. En meer as dit, kan ek vir julle vertel in die 11 jaar, hoeveel keer het die Heer vir my gewys, jy gaan moet betrokken raak in hierdie gemors van mense se lewens nie. Jy gaan die liefde van die Heer moet bewys. En so ook baie van ons. Want dis wat het kos. Dis wat het kos. Besem, housepipe, dis wat het kos. Ek sluit af met die laaste punt. Laaste manier hoe jy kan lief wees soos Jesus, moet beskikbaar wees. Jy moet betrokken raak in mense se lewens. Ek en jy het nodig om bereid te wees om ons hande vuil te maak, maar die laaste ding, en dis dalk die deel van die story wat my die heel meeste gegrab het hierin, hoekom ek dit wil afsluit is, ek en jy gaan dalk bereid moet wees om meer as een poging aan te wend om het te doen. Hier is my seker die hoogtepunt van die hele story. So baie keer dink ons dis 'n once-off ding. Ek het nou gehelp, ek het nou gepraat, ek het nou gesê, ek was nou betrokken, ek was nou available, dankie, nou is my deel gedoen, ek is nou klaar. Sê nie recht kom nie, sê achter my aan, onse Vader wat in die hemel is. Verstaan, ek kan nou niks verder vir jou doen nie. Maar die realiteit is, as ek en jou self beskikbaar stel, as ons betrokken raak, as ons ons hande vuil maak, wil ek en jy nou result sien. Die persoon moet nou verander, dit moet nou change. Anders disengage ek en jy met die story. Die verhouding moet dadelijk gefix wees, die gesindheid moet onmiddellik reg wees, die gewoonte moet gebreek wees, die verandering moet plaasgevind het, die situasie moet verander, die mense moet ons na die lig sien. Sê het ons nou gebid en gepraat en beraad en alles gedoen wat ons moet doen en betrokken gewees en gegee en messy geraak met die hele story, dit moet nou reg kom. En dan sien ek hier die profound vers, die profound story van Jesus aan die einde. Jesus spoeg op jou sy oor, hy sit sy hand op die oor, dit is een messy story. En dan vraag Jesus vir hom, sien jy enig iets? En gewoonlik gaan ons denk, hy sê, ja, ek kan sien, halleluja. Maar dan sê hy, die man kyk toe op en sê, ja, ek sien mense, maar hy het baie vaag weg. Hulle lyk amper soos bome wat rondloop. Die eerste poging van Jesus Christus was nie suksesvol nie. Die eerste keer dat Jesus te doen het, hy het nie 100% reg gekry nie. Hy kon, maar ons verskeie redes. Hy het dit nie reg gekry nie, hy het dit nie die eerste keer 100% gedoen nie. En ek dink die rede hiervoor is omdat God vir ons wil wys dat soms en gewoonlik altyd is dit 'n proses om lief te hê soos Jesus. En wat doen Jesus? Ons sien hierso weer 'n keer vat Jesus aan die man se oë. Weer vir 'n tweede keer vat Jesus aan die man se oë. En hy sien. Soms gaan ek en jy weer en weer, en weer, en weer, beskikbaar raak, betrokken raak, hande vuil maak, voordat mense die lig gaan sien, voordat mense gaan change, voordat die breakthrough gaan kom, weer, en weer, en weer. Ek het hierdie gedeelte gelees myself en sê wel, as die seun van God nodig gehad het om weer een keer dit te doen, voor as sukses was, hoeveel te meer gaan ek en jy nie, meer as een poging moet aanwend nie. Ons kan nie na die eerste poging hands off nie. Ons kan nie net sê, wel ek het nou getraai en ek was my hande in onskuld nie. My liefde van Jesus te bewys is nie een once off ding nie. Partykeer keer is dit, maar meeste van die tyd is dit om het weer en weer en weer te doen. En as ek en jy die wereld wil verander, ons wereld wil verander, dit wat stikkend is, dit wat blind is, dit wat richtingloos en doelloos is in ons leven, dit wat in 'n bose cycle van liefdeloosheid vastgevang is, as ons dit wil verander, gaan ons weer een gesprek moet hê, ons gaan weer moet luister, ons gaan maar weer moet bid, ons gaan maar weer moet raad gee, ons moet bereid wees om weer shots te vat, weer te leer gesteld te word, weer dieselfde ding oor te sê, weer terug te gaan, weer te probeer, weer en weer en weer, totdat mense al hoe helderder begin sien wat die plan is, begin uitkom by dit wat moet gebeur in hulle lewens, sodat mense beplek kan kom wat hulle sê, nou kan ons die ding duidelik sien. Nou sien ons die antwoord, nou sien ons die solution, nou ervaar ons die bevryding, nou ervaar ons die verandering, weer en weer en weer. Ek sluit af en sê, ek is absoluut oortuig daarvan, dat as ons gaan begin om die liefde van Jesus Christus te bewys, gaan ons nodig hê om breek aan te slaan, ons gaan ook nodig hê om te reverse, en ons gaan ook met 'n besluit neem vandag om te sê, ek gaan begin beskikbaar raak, ek gaan begin betrokken raak, ek gaan begin hande vuil maak,
En weet jy, gaan het ook nie net een keer doen nie. Gaan het ook weer en weer en weer moet doen. En soos ons die pad met mense stap, so begin mense helderheid kry, so begin mense die lig sien, so begin die duisternis weggaan uit die situasie en uit hulle lewe uit, en so begin dinge change. Hier is 'n beautiful gebed, ek het Jakob nou gevra of hulle dit vir my sal kan reg kry, voordat julle dit opsit, sou in die middeleeuwe, hoë middeleeuwe gewees, en naam was St. Francis of Assisi, St. Francis, dit was moeder Teresa's rolmodel, en St. Francis het skatryk groot geword, alles gehad wat hy wou gehad het, ontsettende ryk ou, en iewers in sy lewe het hy besef, maar God roep my om die liefde van Jesus vir die wêreld te gaan wys. Ek het alles, my mense om my het niks, en baie mense het alles, maar het nog steeds niks, hulle kon die liefde van die Here, het als verkoop, het een klooster gejoin, het een splinternieuwe kloosterorde begin, en klomp gegooid het hy volging gekry, het vir mense gesê, ons gaan in die liefde van mense bewys, en hy skryf hierdie gedig, hy skryf hierdie woorde, en moeder Teresa het dit ook gelees, toe sy die Nobelprys vir vrede ontvang het, het sy gesê, dis die woorde wat haar geïnspireer het, en ek bid dat hierdie woorde jou vandag mag inspireer, om ook dieselfde te doen. Het ons dit op die skerm? Lord, is eindelijk een gebed, Lord, make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, pardon. And where there is doubt, faith. O Master, grant that I may never seek so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace, en mag ons sê, a channel of your love. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. And where there is sadness, joy. Make me a channel of your peace. It is in pardoning that we are pardoned. It is in giving that we receive. And in dying that we are born to eternal life. Here mag u vir ons help, as ons vandag hier uitstap, laat ons kanale van u liefde sal word, Here. Dat ons kanale van u vrede sal word, dat ons u ambassadeur sal wees. Ons kan nooit meer soos u wees, as wanneer ons liefheid soos u lief gehad het. En Here, u geef ons die perfekte voorbeeld, want die nommer 1 vijand is, ons is so besig, as ons gejaag. Help ons om remme aan te slaan. Help ons om remme aan te slaan. Drie vers, en te sê, Here, ek het nodig om u voorbeeld te volg. So Here Jesus, ek vra dat u vir ons sal help, dat ons, waar ook al u vir ons wys, beskikbaar sal raak, dat ons betrokke sal raak, Here, dat ons hande sal vuil maak, en dat ons sal oor en oor en weer doen, soos u gedoen het, Here, totdat mense die lig sien, totdat hoop, vergifnis, bevryding, antwoorde, solutions, deurbreek in die situasie. Dankie vir u liefde, Here. Help ons om in daai liefde te leef. Help vir ons om ons wêreld te verander. Dis u hart, dis u doel, dis u purpose. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus. En almal sê saam met my. Amen. Mag die Here vir ons help om te gaan in sy liefde. Mag die Here vir ons help om te gaan in sy vrede. En kom ons hê mense lief soos Jesus lief gehad het. Be blessed. Ons is vanaand hierso met ons diep fliek aand. Is nie 'n movie night nie. Ons gebruik die Hollywood movies om Bybelse waarhede te verlig en is 'n brilliant fliek wat ons gaan gebruik om dit te doen. So join ons asseblief as jy niks anders het om te doen nie. Mag die Here jou seën. Lekker eet, lekker slaap en lekker lief hê. En ons op myte kontes. Alright. Sê reg. Hartelike groete môre hier vanuit Swartruggings op die hoek van Love Grove en Visserstraat waar ons vanoggend afskop met Agape Swartruggings kampus. Groete aan Agape Rustenburg, Agape Buffelspoort en Agape Potchefstroom en al die ouens in Swartruggings groet julle vanmôre in Jesus naam. Kom ons baie gou vir 'n hande. All smiles all around, hierdie ding het van die Here gekom, so 2 jaar gelede wat my en Vanessa se paadjies gekruis het, en die Here het die ding gedoen, daar was nie aanvanklik enige sprake nie, en met die tyd het die ding ontwikkel tot waar ons vandag is, en ons het groot verwagting vir wat die Here in hierdie kosbare dorp gaan doen. Ek wil net gaan 'n skrifgedeeltjie hier kry wat broer Pieter vir ons gegee het, of verlede week, soos wat hy die Here gekry het. Ek wil voorlees, weer nie te moe. Jesaja 43, 62,
vers 3 sê, en jy, smart ruggens, sal 'n seerlike kroon wees in die hand van die Here en 'n koninklike tulband in die hand van jou volk. Jy sal nie meer genoem word verlatene nie, en jou land sal nie meer genoem word wildernis nie, maar jy sal genoem word my welbehaag, en jou land die getroude, want die Here het 'n behaag in jou, en jou land sal getroud wees met God. Die Kronieke 4 vers 10 is ons gebed vanmôre met 'n belofte. En Jabes het die God van Israel aangeroep en gesê, Here, sal U my ryklik seën en my grondgebied vermeerder en die hand met my hand wees en die onheil afweer sodat my geen smart tref nie. En die wonderlike ding is, God het laat kom wat Jabes begeer het. En dis wat ons van die Here vra. Net so kortliks, waarvoor gaan die Agapai familie? Dis baie maklik. Daar's 5 goeders wat ons allemaal saam doen op elke plek waar die Here vir ons leen oopmaak. Of het nou in 'n kampus of by 'n skool. En die groot gebod. En jylle ouwens van die ander kampus wat volgende hier keier, ek bid dat jy dit sal onthou. Ons het 'n verantwoordelikheid hier in die mense wat nie vanoggend iewers in die kerk is nie. Die kerkloos, godloos mense. Vir hulle bied ons evangelisasie. Ons gaan en ons evangeliseer hulle met die liefde van Jesus. Van daar af deel dat die aanraking, die liefde van Jesus wat ons daar gedeel het, kom ons na plekke toe soos hierdie. 'N weeklikse bijeenkoms, 'n groterige bijeenkoms, waar ons hulle help om met God te konnekteer deur aanbidding. En aanbidding is nie net 'n liedjie of 'n preek nie, dis 'n manier van leef en daarom, lidmate van Agapai, waar jy ook al dan nou is, wat er kamp is, wanneer iemand die inkom, mag hulle Jesus ervaar en beleef in jou, ten die tyd wat er hier uitgaan. Wanneer jy deel voel van dit wat hier gebeur, of by wat er kamp is ook al, dan nooi ons jou om 'n lidmate te word. En 'n lidmate beteken dat jy 'n dieper wandel met God begeer, dat jy 'n disipel, 'n volgeling van Jesus wil wees, en nie net 'n verwarmer op 'n stoelpie is nie. Daar is genoeg van hulle, ons soek volgelinge van Jesus. En dis 'n proses, dit gebeur dag vir dag en nie in 'n nagse tyd nie. En dan verbind jy jouself aan goed soos leefgroepe en woordskool om 'n volgeling van Jesus te word. En uiteindelik, die laaste ding, die 5de een, wanneer jy dan nou gedisipuleer is, dan wil ons jou release, as jy deel is van die familie, volgeling van Jesus is om betrokke te raak by bediening. En dit is die ouens wat hier binnenkant is, wat die verwarmers is, die passie aangee, en uiteindelik die meeste omgee vir die mense daar buite, manne te gaan haal om ook Jesus te vind. En hierdie 5 goed vind ons in groot opdrag en groot gebod. So wat driggings, wat op hy, gaan heen en maak disippels van alle nasies. Dit is evangelisasie. Doop hulle, beteken om hulle deel van die familie van Jesus te maak, deur lidmaatskap. Leer hulle, om alles te onderhoud wat ek julle geleer het, dit noem ons disippelskap. En die groot gebod is, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, siel, krag en verstand. Dit is aanbidding. En jou naaste soos jouself, dit is om te gaan bedien. En in hierdie 2 groot commitments, van die groot opdrag en die groot gebod, is waarom die Here ook op my kan steun, op elke plek waar hy ons ook leef. Ons het afgevaardigd is van Buffelspoort en Rustenburg en Potsch. Ek wil vraag terwijl ons die volgende video schrik kyk, kan jylle vir ons na vore toe kom. Ek wil van tyd groet ons die Rustenburg ouwens. Jylle seën jylle met jylle dienst, kom jy van spoor, maar jylle vir jylle ryklik seën. Die rest van jylle bly by ons as ons die volgende video schrik saam kyk. Baie dankie.